Ek moet die waarheid konfronteer, al maak dit jou seer. Hierdie is 'n promise ring om te sê dat ek ernstig is oor jou. Hierdie ding ruk my tot diep in my identiteit. Hierdie mense manipuleer jou. Ek neem nou beheer oor my eie lewe terug. Anet, asseblief. Loop, asseblief. Ek is saam met die man met wie ek die res van my lewe wil deel. Dis nie hoe mens dinge doen nie, Brenda. Wie is die kamer daar? Mami, Auntie Joyce. As jy wil fight, bring it on. En nou genoeg gehad daarvan van mense wat oor my loop. Ek het besluit om myself te ontslaan. En ek het gedink ek kan miskien hier by julle intrek. Ek wil jou voorstel aan iemand. Aan wie? Jou kleindogter.